Kom jou snollie rakker. Kom uit my neus uit, jou snollie monster. Ha! Nou ja, maatjies, hoe nou heil. Sy neus kan nou weer werk, want daai snollie is uit. En vandag gaan ek vir julle vertel oor die snollie monsters en dat jy nie jou vingers in jou neus mag druk nie. Kom ons gaan. Kom maatjies, dis tyd vir Uno. Ek is 'n ouetjie, ek's baie slim. Hoe, hoe, hoe. Daar's 'n vragie wat my baie kennis bring. Hoe, hoe, hoe. Hoe, hoe. Hoe doen mens dit? Hoe, hoe. Hoe maak mens dit? Oeh, oeh, Udo Eil. Haha. Hoe, hoe. Hoe, hoe. Hoe, hoe. Oh, maatjies, Udo Eil is vandag vreeslik bang. Ek het gehoor daar is 'n grot met 'n snollie monster. Oh, ja, maatjies, Udo het gehoor daar is party maatjies wat vir diamante in hulle neuse soek. Oh, maatjies, Udo Eil het gehoor daar is maatjies wat dink hulle vingers is aardwurms en die neus is die grond. O, dis dan 'n vreeslike ding. Udo Eil is vandag hier om vir jou te sê, moenie jou vingers in jou neus druk nie. OK. Hallo julle, dit is Udo Eil hierso en vandag moet ek met julle almal kom praat oor die snollie monsters wat in jou neus bly. Ja, mens se neus is 'n vreemde ding. Udo Eil het 'n groot storie om vir julle van te vertel. Nou, maatjies, kom ek sê net eers, gelukkig het Udo 'n snavel. Haha, maar party mense het ook 'n snavel op hulle gesig en ons noem dit 'n neus. Nou hierdie neus maak snollies. Oh, snollies. Oh, dis grillerig. Udo gril. Gelukkig het ek nie vingers nie. Maar vandag moet Udo vir julle sê, moenie jou vingers in jou neus druk nie, want dit is 'n grillerige storie. En het jy geweet, maatjie, as jy in jou neus krap, is dit 'n vreeslike grillerige ding om te doen. Dit is vir ander maatjies dalk baie sleg, vir jou mamma dalk baie sleg en vir jou ouma. O oh, nee, julle. En dis hoekom mamma sê, plaas jou neus, my kind. O, gelukkig het ek 'n snavel. Nou kom ek vertel vir julle. Dit is net respek teenoor ander mense om nie in jou neus te krap nie. En buitendien is daar sulke klein aartjies wat binne in jou neus wegkruip. Aartjies met bloed in, sodat jou neus kan rooi word as dit koud is. Mense is dan interessante goed. Nou ja, kom ek vertel vir julle van hierdie aartjies. As jou vinger daar in daai neusie van jou ingaan, het jou vinger 'n naal op sy punt en daardie naal kan die aartjies stukkend maak. Maatjies, o nee. En dit beteken jou neus kan begin bloei. O nee, maatjies, ek wil nie hê my maatjies se neuse moet bloei nie. Dit is vir my vreeslik ontstellend. So die beste ding sal wees om nie in jou neus te krap nie. Kyk, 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 kyk. Net soos wat jou neus rooi word as dit koud is, gaan jou neus bloei as dit warm is, want jy krap in jou neus. So, ons moet hierdie ding afleer. En daar is in elk geval baie lekkerder goed om te eet. Die goed in jou neus is vuil goedjies soos poepies wat ons in die toilet wegspoel. Snollies is ook vuil. Ons moenie daarmee sukkel nie. En ons moet dit nie eet nie. Oh nee, oh nee. Ons moenie hierdie goed eet nie, want dit is vuil goed. En ons moet dit uit ons neus uit kry. Nou ja, maatjies. Net soos ek sê, julle moenie in julle neus krap nie, sê ek ook vir julle dat jou neus wel elke dag snollies maak. Ai ai ai, hoe moet ons hierdie probleem oplos? Ons mag nie in ons neus krap nie. En ons neus maak snollies. Oh. So, die beste plan is om 'n tissue of 'n sneusdoekie, pragtige Afrikaans, onthou, mooi, te gebruik of 'n stukkie toiletpapier. En wanneer ons ons neus voel daar's 'n snollie wat rondwikkel, gaan ons net badkamer toe of sommer net om die hoekie met ons tissue of toiletpapiertjie en ons blaas. Dan sal die snollie in die tissue kom. Dan het hy 'n nuwe huisie wat nie jou neus is nie en niemand het gegril nie. En jy hoef dit nie te eet nie, dankie tog. Hoe nou is verlig. Nou ja, maatjies, net so terloops, ek wil net sê oor die eet van snollies, dis net 'n kantnotaatjie. Dat daar is vreeslik lekkerder goed om te eet as dit. Hamburgers, piesangs, appels, toffies, sjokolade, melkskommel, pizza, groente, broccoli, boontjies, broodjies, al daai lekker goed is lekkerder as snollies. Okay, so Udo het baie goed gepraat, maar as ek kan afsluit, moet ek vir julle sê, moenie jou vingers in jou neus druk nie en kry vir daai snollie 'n huisie soos 'n tissue. Nou ja, maatjies, Udo Uil kan nou rus. Want sy maatjies weet nou wat die regte ding is. Sien julle volgende keer. Haha. Ho ho. Udo Uil is nou so verlig dat sy maatjies nou weet dat sy maatjies nie meer in hulle neuse gaan krap nie. Ha ha ha.